This is a Gary G production. Ah, het is lekker op die langpad vakantie toe, my vrou. Oeh ja, ek wacht al heel jaar hiervoor. Ja, jy weet, vrou, ek is weet, ons is nou oud en ek raak mis maar deesda my min opgewonde er goed is deesda. Maar ek moet nou vir jou sê, ek is baie opgewonde oor hierdie vakantie. Ach, my man, ons is nou afgetree en so en ons bly heeltyd by die huis, maar dit is baie goed vir ons om so nou en dan net bietjie weg te breek en op vakantie te gaan. Ah, juffrou, kyk daar net langs die pad, daar is een muisontjie wat daar lê. Ek dink hy het seer gekry. Ek dink al hy is raak geraai of iets. Ag, Herkules, trek gou vinnig hier van die pad af, ons kan nie meer sommer net hier los nie. Trek gou af, Herkules, dan gaan handelik omgaan. Okay. Oké, kry hom gauw. Oké. Ach, fooi toch, het baie seer gekry, ou man. Ach, sies toch. Maar jy weet, Oostina, nou dat ek daaraan denk, jy weet, ek hoop nie iemand het ons gesien nie, want jy weet, jy mag nie soma net een dier soos een muisontjie by jou en sonder een permit nie. Ja, daar was een kar achter ons wat soos een politiekar gelyk het, maar ek dink nie hulle het ons gesien nie, ek hoop nie so nie. Ja, ek ook nie. O, bliksem, dis die politie, o, help. Ons het nie permit nie, vrou, jy moet hom wegsteek en gauw ook. Vandag, vrou, steek hom weg en wat gauw. Waarom, man? Waar kan ek hom wegsteek? Ek weet nie, druk hom sommer onder jou rok en nou, vrou. Maar wat van die stank? Druk maar net so jou neusie toe. This was a Gary G production.